Dames en here, wie van julle hou van Oreo koekies? Bo onder sit die koekies en in die middel sit die wit stukkie. Ons huis is daar 'n ou boet bo en 'n klein sus onder en in die middelsirkel sit ek. Philip Roberts Kotse, die wit stukkie, platgedrukte lekkerte. Voorsitter, as gevolg van ons geboorteposisie beweeg middelkinders eenvoudig anders. Eerstens beweeg ons geluidloos. U sien, my ou boet dink mos hy is die baas en beweeg nie as hy nie toestemming gee nie. Want dis wat hy dink. Eintlik is ek net in stealth mode. Ons middelkinders beweeg sonder dat enige iemand sien of weet. In die 2019 herdruk van die boek The Secret Power of Middle Children deur Hudson Street Press sê Katherine Schulman, 'n professor in sielkundige en gedragswetenskap, dat middelkinders nie daarvan hou as die aandag op hulle is nie. Ons wil nie gesien of gehoor word nie. Dan tweedens kan ons middelsirkels nie waag om net bietjie van die pad af te beweeg nie, want die hoofseun van oudste kind dink mos dis sy werk om te kyk dat ons in spore trap. Maar my geheime wapen leen by die oudste en daarmee die jongste. In 'n 7 Junie 2023 Learner Child Development Kunskom artikel sê die opvoedkundige, sielkundige Claire Lerner, sommige kinders vermy eenvoudig enige vorm van konflik deur stil te bly. My ma sê, stil bly is ook 'n antwoord. En daai so is beslis middelstes. Derdens beweeg ons middelkinders teen ons eie gelukkige tempo. My ou hoed word opgestres oor die kleinste, simpelste dingetjies, maar nie middelsirkels nie. Mense, ons word so min gespin soos 'n hierdie afserie. Phil Rudenberg is 'n slim wetenskaplike wat mense se natuurlike ritmes bestudeer. U sien, in die 2020 herdruk van sy boek Internal Time verduidelik hy dat mense verskillende ritmes het. Party is hastige woorde, gaan gemak deur die lewe. Seker so. Ek wil asseblief nie die lewe Vrydag vat. Soos oom Snotkop sê, gooi choppie op die vuur en rustig. Voorsitter, tussen die harde koekies sit ons middelstes ingedruk. Daarom beweeg ons geluidloos, ons trap in ons spore en ons vat dit rustig. Maar, u sien, middelkinders beweeg eenvoudig anders. Julle het niks gesien nog gehoor nie.